Beste maatjie, die heel beste maatjie, die sagste, snoesigste beer. Kom vat Pip se hand, stap deur alfabetland, dis pret elke liewe keer. Alfabetland, is my gunsteling land. Alfabetland, op 'n reis hand aan hand. Pip is 'n maatjie, die heel beste maatjie, die sagste, snoesigste beer. Kom vat Pip se hand, stap deur alfabetland, dis pret elke liewe keer. Alfabetland is my gunsteling land. Alfabetland, op 'n reis hand aan hand. Silly, is jy ook bly om weer in Alfabetland te wees? O ja, Millie. En wat van julle maatjies? Hou julle ook van Alfabetland? Ja! Dit klink vir my so. Ek dink die maatjies is mal oor Alfabetland. Welkom maatjies. Kom, help julle ons weer vandag om al die speelgoed uit te sorteer en dit in die regte bokse te sit? Ja! Nou maar kom ons begin. Vandag het ons weer 1, 2, 3, 4 bokse. Sjoe, Millie, dis darem baie speelgoed en baie bokse. Dink jy ons sal alles kan uitsorteer sodat ons weer aan die einde die spesiale briefie kan lees? Ek dink ons sal kan, veral as die maatjies ons help. Is dit soos daai ding wat 'n mens partykeer sê van vele vlerke maak 'n ligte voël? Ek dink jy bedoel vele hande maak ligte werk. O ja, Millie. Dit het net vergeet hoe 'n mens dit reg sê. Vele hande maak ligte werk. Daar sy, net so. En as ons almal saamwerk, kan ons sommer vinnig die werk klaarmaak. Ek kan nie wag om te begin nie. Is hierdie ons eerste boks? Ek dink dit is, en dit het die letter L op. En die letter L maak die klankie L. Net so. Maatjies, kan julle die klankie L saam met Silly skryf? Kom maatjies, ons skryf dit saam. L. Nou, watter een van die speelgoed begin met die klankie L? Die lugballon? Die meermin? Die nagapie? Of die otter? Lugballon! Die lieflike lugballon. Daar sy. Kom ons sit hom in sy boks. Sy. Dankie, Millie. Ek wonder watter boks is volgende. Dis hierdie boks, die een met die letter M op. En dit maak die klankie mm. Kom, ons skryf dit saam, maatjies. Net so. Maatjies, watter speelding dink julle begin met die klankie m? Die meermin, die nagapie of die otter? Meermin! Dit is die mooie meermin. Ag, pragtig. Dankie, Silly. Net so. Ek wonder of Pip weet watter boks volgende is. Hy dink dis hierdie een met die letter N op. Goeie werk, Pip. Dit is daardie boks. En weet jy watter klankie die letter N maak? Maak dit dalk die n klankie? Ek dink jy is reg. Nou kom ons skryf dit saam, maatjies. Pip wonder watter speelding se naam begin met 'n n klankie. Maatjies, kan julle hom dalk help? Die nagapie of die otter? Nagapie! Aha, dis die oulike nagapie. Daar sy. Kyk Millie, my oë is net so groot soos 'n nagapie se. Ek sit hom sommer in sy boks. Daar sy. En nou is daar nog net een speelding oor. Oh, ek Ek is so lief vir hierdie ouetjie. Ek ook, Millie. Die oulike ou ottertjie. Kan ons hom maar in sy boks sit? Ja. Die otter pas in die boks met die letter O. En weet jy dalk watter klankie die letter O maak? Dit maak die klankie O. Kom maatjies, ons skryf dit saam. O. Mooi skoot, Silly. En raai raai, watter tyd is dit nou? Kan ons ons briefie lees, Millie? Ja, ons kan. Liewe Millie, Silly, Pip en maatjies. Julle het alweer uitstekende werk gedoen. Baie baie dankie vir al julle hulp. Hier is vir julle 'n spesiale verrassing. Julle kan nou na 'n spesiale liedjie luister en dan dalk bietjie dans. Maar eers moet julle raai in watter boks die liedjie wegkruip. Hier is 'n leidraad. Die liedjie kruip weg in die boks met die speelding wat in die lug kan sweef. Kom ons dink, watter speelding kan in die lug sweef? Kan 'n otter in die lug sweef? Definitief nie. Wat van 'n meermin? Ek dink nie so nie. Dan het ons nog net die nagapie en die lugballon. Watter een dink julle, maatjies? Lugballon. Mooi, dis die lugballon. Kom ons kyk in die boks. Liewe lawwe lammetjie, kom ons sweef in die lugballon. Liewe lawwe lammetjie, ons gaan kyk hoe sak die son. Op en hoër, styg ons saam en word ons betower in die lugballon. Liewe lawwe lammetjie, kom ons sweef in die lugballon. Liewe lawwe lammetjie, ons gaan kyk hoe sak die son. Op en hoër, styg ons saam en word ons betower in die lugballon. Op en hoër, styg ons saam en word ons betower in die lugballon. Millie, ek voel asof ek al die pad huis toe kan sweef. Ek voel ook so, Silly. Kom ons sê tata vir die maatjies. Millie, wag. Ek dink ons moet tog eers die boks in die regte volgorde sit. Ek vergeet elke keer. Maatjies, sal julle ons asseblief help? Goed, die eerste letter, die eerste boks is L. Daar sy. En die volgende boks is M. Daar sy. En dan het ons die letter N. So ja. En laaste maar nie die minste nie, is dit die letter O. Net so. O, Millie. L, M, N, O. O ja. Nou kan ons maar huis toe gaan. Goed maatjies, ons sien julle volgende keer in Alfabetland. Tata maatjies! Gunstelingland. Alfabet.